Goeiedag, my naam is professor Hannes Rautenbach. Ek is die dekaan van die fakulteit natuurwetenskappe hier by Academia en vandag is dit vir my 'n groot eer om aan julle ons nuwe graad, 'n BSc graad in wiskundige wetenskappe voor te stel. Dit is nie net 'n groot oomblik omdat hierdie 'n nuwe graad is wat volgende jaar aangebied word nie, maar hierdie is ook die eerste graad in die fakulteit natuurwetenskappe wat aangebied word deur Academia. Nou vandag gaan ek bietjie met julle gesels oor, soos ek genoem het, die BSc graad in wiskundige wetenskappe. En natuurlik, hierdie graad gaan nie net oor wiskunde, teoretiese wiskunde nie. Hierdie graad het 3 strome. In die eerste plek gaan die graad oor wiskunde, die tweede plek gaan dit oor toegepaste wiskunde en die derde plek wiskundige statistiek. So deur die loop van die graad sal ons al 3 hierdie strome aanspreek. Nou ek wil voor ek nou oor die inhoud van die graad begin gesels, wil ek graag met julle gesels oor waar die wiskundige dissipline inpas in die natuurwetenskappe. Die natuurwetenskappe is natuurlik die deel van die wetenskap wat bemoeid is met die beskrywing, die voorspelling en die verstaan van natuurlike verskynsels. En in die natuurwetenskappe kry jy mense normaalweg 2 hoofbene. Die een been is die fisiese wetenskappe wat gemoeid is met die dooie dinge. Dit is nou fisika, chemie en tipies die geologie, die aardwetenskappe. En dan die ander been wat gemoeid is met lewende dinge. En hier kyk ons na die biologiese wetenskappe en ook ander lewendige tipe wetenskappe. So die vraag is nou natuurlik, waar pas wiskunde in hierdie hele natuurwetenskap veld in? Nou wiskunde word gesorteer onder die formele wetenskappe. En ek gaan later bietjie gesels oor beroepe in die wiskundige wetenskappe en dis baie belangrik om dan te weet waar wiskunde inpas. As 'n formele wetenskap is wiskunde eintlik 'n wetenskap wat ondersteuning bied tot die fisiese en biologiese wetenskappe. En wiskunde kan dus deur al hierdie dissiplines sny. Buiten die natuurwetenskappe kan wiskunde natuurlik ook sny na die sosiale wetenskappe, die politieke wetenskappe, die ingenieurswese en etlike ander wetenskappe waar dit as ondersteuning kan dien tot die analise en beter verstaan, soos ek sê, van hierdie verskillende dissiplines. Nou van volgende jaar af bied ons nou natuurlik hierdie eerste graad in die wiskundige wetenskappe aan. En die volgende onderwerp wat ek wil aanspreek is die vraag wat mense dikwels vra, en dit is: wat is die waarde van wiskunde? Hoekom moet 'n mens wiskunde leer? Dis net 'n klomp formules. Dit gaan nie noodwendig vir mense iets beteken in die lewe nie. En die antwoord hierop is 'n groot nee. Wiskunde is definitief 'n dissipline wat waarde voeg tot 'n mens se lewensprofiel. En wat ek hiermee bedoel, is dat wiskunde leer 'n mens om te redeneer, om dinge teen mekaar op te weeg. Dit leer 'n mens om innoverend en skepend te dink. Dit leer 'n mens om krities te dink en dit leer ook 'n mens om goeie besluite te neem en dit leer ten laaste 'n mens vir 'n mens om goed te kan kommunikeer. Nou hierdie is alles waardes wat die wiskundige wetenskappe toevoeg tot 'n mens se lewensprofiel. En ek wil net dan vervolgens sê dat die vraag kan ook gevra word, waarom word wiskunde vereis vir studente wat byvoorbeeld medies wil gaan studeer? Wat het wiskunde te doen met medies? Waarom word wiskunde vereis vir studente wat in die ingenieurswese wil gaan studeer? Nou die antwoord is duidelik, dit is omdat wiskunde hierdie addisionele waardes toevoeg tot 'n mens se lewensprofiel wat ek voorheen genoem het. En daarom besef mense van verskillende dissiplines of kenners van verskillende dissiplines dat 'n persoon wat 'n goeie kennis in wiskunde het, ook hierdie ekstra waardes het en dit is tot voordeel van hierdie dissiplines kan lei. Dit is net so 'n vinnige oorsig, mense kan baie daaroor praat, maar definitief dit is een van die baie belangrike dinge waarom wiskundige wetenskappe vandag belangrik is. Ek gaan so 'n bietjie oorbeweeg na die inhoud van ons graad volgende jaar. Die BSc graad in wiskundige wetenskappe bestaan uit 3 strome. In die eerste plek, soos ek genoem het, is dit wiskunde, teoretiese wiskunde.
en dan tweedens toegepaste wiskunde en dan wiskundige statistiek. Nou in die eerste jaar gaan ons die student aan al drie hierdie strome bekendstel. Daar is vakke in wiskunde, daar's vakke in die toegepaste wiskunde en dan is daar vakke in die wiskundige statistiek. Addisioneel tot hierdie vakke in die eerste jaar gaan ons ook van die studente vereis om fisika te neem en dan in lyn met nuwe ontwikkelinge in die wêreld wat gepaard gaan met die vierde industriële revolusie, gaan ons ook vir studente vra om twee rekenaarwetenskapvakke te neem, wat 'n goeie basis sal lê in die rekenaarwetenskap. En ons weet dat rekenaarwetenskappe baie belangrik is vir die toepassing van wiskunde en daarom dink ons dis baie belangrik om dit in te sluit. Op die tweede jaar beweeg ons aan en dan begin ons meer fokus op hierdie drie strome. Daar is vakke dan in die wiskunde, in die toegepaste wiskunde en in die statistiek en ons gaan die studente dan baie meer leer oor hierdie drie strome waar ons dan fokus, terwyl die eerste jaar bietjie meer breed was. In die derde jaar fokus ons nog meer en dan kry die studente 'n keuse om twee van hierdie strome te neem, of wiskunde, toegepaste wiskunde, of wiskunde, wiskundige statistiek, of toegepaste wiskunde en wiskundige statistiek. So met die voltooiing van hierdie graad glo ons dat ons 'n student gaan lewer wat baie goed voorberei is in die teorie van die wiskunde. Nou dit is een aspek van ons kwalifikasie. Die tweede aspek is natuurlik, ons wil graag hierdie waarde wat wiskunde toevoeg tot 'n student se lewensprofiel bevorder. En daarom gaan ons van volgende jaar af hierdie wiskundige wetenskappe graad op ons kampus in Centurion aanbied. Ons gaan moeite doen om ook in die studentelewe betrokke te raak. Ons gaan groepbesprekings hou oor die wiskunde, waar wiskunde vandaan kom, wat was die waarde van wiskunde histories, watter waarde hou wiskunde in vir die toekoms. En daardeur gaan ons probeer om die studente verder te ontwikkel as slegs die teoretiese inhoud van wiskunde. Ons gaan regtig probeer om hierdie waarde wat wiskunde toevoeg tot 'n mens se lewensprofiel maksimaal ontwikkel. Ons kwalifikasie gaan dus die teorie bevat en dan ook die studentelewe en die ander aspekte wat sal sorg dat ons 'n goeie burger vir Suid-Afrika oplewer wat kan bydra tot oplossings in die gemeenskap. Ons gaan natuurlik hierdie graad aanbied oor 3 jaar, soos ek genoem het, dit gaan 'n voltydse graad wees. Hierdie graad is natuurlik goedgekeur deur die Suid-Afrikaanse Raad vir Hoër Onderwys. Dit is op presies dieselfde vlak as die ander wiskunde kwalifikasies by alle ander universiteite. En ek wil sê dat ons selfs verder gaan as ander universiteite, waar ander universiteite byvoorbeeld groot klasse van 100 tot 200 studente het, gaan ons ons klasse beperk tot 'n maksimum van 50 studente, juis met die doel om hierdie ekstra waardes van wiskunde vir die studente uit te lig. So dit is maar so 'n kort oorsig oor die inhoud van die kursus. Die vraag is natuurlik en baie belangrik, baie van julle vra watter werke kan 'n mens doen met hierdie kwalifikasie in wiskunde. In die eerste plek, daar is natuurlik 'n reuse behoefte in Suid-Afrika in die onderwys en hier praat ek van die basiese onderwys sowel as die hoër onderwys. Daar is 'n reuse behoefte aan goeie wiskundeonderwysers. En daarby wil ek ook sê dat ons skuld dit eintlik aan die kinders en die jong mense van Suid-Afrika om hulle goed op te lei in wiskunde, juis om hierdie addisionele waardes van wiskunde toe te voeg tot ons opkomende jeug in Suid-Afrika. Die tweede plek waar wiskunde baie belangrik is, is natuurlik navorsing. Ek het voorheen genoem dat wiskunde sny deur baie van die dissiplines in die natuurwetenskappe, die biologiese wetenskappe, sowel as die fisiese wetenskappe, as 'n formele wetenskap bied wiskunde ondersteuning aan hierdie dissiplines. En natuurlik, ons gaan ook die wiskundige statistiek doen en mens kan eintlik nie navorsing doen sonder om wiskunde en wiskundige statistiek te gebruik nie. Hierdie navorsingsondersteunings
sny natuurlik ook na gebiede soos die ingenieurswese, die sosiale wetenskappe en dit kan selfs help met analises van data in die wetenskappe soos die regte of die politieke wetenskappe. Die ander veld waar wiskunde baie belangrik is, is natuurlik ekonomiese beplanning. Ons weet dat die ekonomie raak baie ingewikkeld en ek het genoem dat wiskunde mens ook kan help met voorspellings en met ander woorde, mens kan wiskunde gebruik om ekonomiese toestande te analyseer en ook om toekomstige projeksies te skep om vir mens aan te dui wat is die beste besluite om te neem. So wiskunde en wiskundige statistiek en toegepaste wiskunde is baie relevant in die finansiële wêreld ook. Dan natuurlik een van die groot dinge wat in die toekoms opkom is groot data. Ons weet dat byvoorbeeld in die landbou daar is landbouaktiwiteite deesdae waar geweldig baie data ingesamel word op enige oomblik met ander woorde die gehalte van die grond, die klimaat ensovoorts ensovoorts. En dit gaan op baie gebiede uitbrei die groot data aspek. En om groot data om te werk na kennis toe en wysheid uiteindelik is wiskunde en wiskundige statistiek nodig. So op baie gebiede gaan wiskundiges nodig wees om groot data te analyseer. En dan natuurlik die vierde industriële revolusie. Die vierde industriële revolusie beteken eintlik dat die masjien op die ou einde baie van die mense aktiwiteite gaan oorneem. Nou ons weet as ons in die oggend opstaan hoeveel aktiwiteite daar is wat 'n mens doen en hoe ingewikkeld hierdie aktiwiteite eintlik is. En wanneer mens hierdie na 'n rekenaar wil oorplaas, moet 'n mens wiskundige analises en formules gebruik. Mens dink ook aan kunsmatige intelligensie om vir hierdie rekenaars te sê wat om te doen en hoe om 'n situasie te analiseer. En natuurlik ook, wat moet die rekenaar volgende doen? Hierdie rekenaars moet in staat wees om besluite te neem, gegeewe dat daar ingewikkelde prosesse is wat 'n rol speel voordat so 'n besluit moet geneem word. En hierdie gaan alles programmering wees wat binne in hierdie rekenaars ingesit word en wiskunde is uiters belangrik. So ek dink dat wiskunde 'n geweldige rol gaan speel in die vierde industriële revolusie en dat daar baie beroepe, nuwe beroepe in die toekoms sal oopgaan wat in hierdie veld van waarde gaan wees. Dan natuurlik wiskundige modellering. Ons weet met COVID-19 op die oomblik dat daar modelle geloop word. Dikwels op die televisie word daar gesê dat ons verwag dat daar X hoeveelheid infeksies weer gaan kom of dat COVID gaan afplat. Nou die enigste manier hoe hierdie projeksies gedoen kan word is deur wiskundige modelle waar 'n klomp faktore in ag geneem word en dan waar wiskundige formules in rekenaarprogramme geloop word om sulke projeksies te doen. Ek kan ook noem dat die weervoorspellings elke aand wat jy op televisie sien deur wiskundige modelle geproduseer word. En dan laastens, baie mense sal miskien verbaas wees, maar mense met 'n goeie kennis in wiskunde doen altyd baie goed in bestuur. En dit is juis as gevolg van hierdie addisionele waardes wat wiskunde toevoeg tot 'n mens se lewensprofiel. Die feit dat 'n mens goed kan besluite neem, dat 'n mens abstrakt kan dink, die feit dat 'n mens kan redeneer en dinge teen mekaar kan opweeg. Al hierdie goed is baie belangrik vir 'n bestuurder en dit is dus nie verbasend dat mense met 'n goeie kennis van wiskunde dikwels oorweeg word in bestuursposisies nie. Ek wil afsluit deur te sê dat enigeen wat meer inligting wil hê kan na Akademia se webtuiste toe gaan www.akademia.ac.za. Julle kan ook 'n e-pos stuur na navra@akademia.ac.za en dan laastens wil ek graag enigeen wat meer wil weet uitnooi om ons kantore hier in Von Willichlaan te kom besoek en myself te kom besoek en 'n lekker koppie koffie saam met my te kom drink sodat ons kan gesels oor die moontlikhede wat die BSc graad in wiskundige wetenskappe vir julle kan inhou.